Die drie fietjies en die padda. Eendag, lank gelede, was daar drie fietjies. Een met 'n pink rokkie, een met 'n pers rokkie en een met 'n geel rokkie. Hulle was beste maats gewees. Hulle het graag saam gedans, gevlieg, geswaai en gesing. Een van hulle gunsteling aktiwiteite was om saam teepartytjies te hou. Op 'n dag, terwyl hulle juis uit hul mooi koppies tee gedrink het, het 'n groot, groen, grillerige padda aangehop gekom. Kadoef plonk, kadoef plonk, kom hy aan. Die fietjies het hulle byna poeglam geskrik. Padda het met sy groot geel oë by hulle venstertjies begin inloer. Haastig het die fietjies so gou as wat hulle kon elke venstertjie dig toegemaak. Heel laaste moes hulle die voordeur sluit. Geel fietjie was ongelukkig te laat. Voor sy kon keer, het Padda sy lang, gladde, pink tong by die voordeur ingesteek. Geel fietjie het aan sy tong vasgeplak. Sy wou nog skop en skree, maar soos blits het Padda haar ingesluk. Ag nee, huil die ander twee fietjies. Padda het ons maatjie ingesluk. Die fietjies het nog rondgestaan en huil, toe 'n sampioen naby hulle skielik begin beweeg. Weer het hulle geskrik. Sampioene staan dan mos altyd doodstil. Met sy breë rand sampioenkop het sampioen vol omgee gevra: Liewe fietjies, ek hoor dat julle baie hartseer is. Wat is dan verkeerd? Pink fietjie vertel aan sampioen dat geel fietjie opgeëet is. Onmiddellik stap sampioen na Padda, gee hom een groot stamp met sy ronde puntkop. Katwa! Padda skud van die stamp. Skielik begin Padda te hik. En voor hy nog 'n hik kan hik, spring geel fietjie by sy keel uit. En behalwe vir 'n gekrekelde rokkie en nat vlerkies, het sy niks oorgekom nie. Sjoe, sug die fietjies. Ons is so verlig dat geel fietjie niks oorgekom het nie. Daardie dag het die fietjies geleer dat sampioene hul maats is. En van daardie dag af woon fietjies en sampioene gelukkig saam in die woud. En hulle deel in mekaar se teepartytjies.